Yo, ek het 'n video gekyk van Rotas op YouTube nou waar hy wys hoe hy vir Perel toe produce het. Like hoe hy die beat gemaak het en alles daai. Van in die video sê hy dat dis 'n album wat hy gemaak het en hy is dankbaar vir die support wat almal wys teenoor die album. En ek weet dat ek het ook gevra in die reaction wat ek gedoen het op sy song 5. Vra ek dat hy moet sê ek sal baie graag nogal wil weet produce hy self sy numbers en record, mix en master hy self sy songs. Maar ja, baie welkom by die Walden Paul Reaction Channel. Thank you very much for the international subscribers. I appreciate that. I saw the comments. Don't worry, I will get there. I will get there. En ook vir my Afrikaanse mense, ek sien die comments, ek sal daarby uitkom. Moenie worry nie, ek sal daarby uitkom. Maar kyk hier, kom ons react op Rotta se song Perel toe, want ek was nogals nuuskierig geweest nadat hy nou gesê het, maar oh nee, nadat ek nou die video gekyk het van hoe hy die beat gemaak het. Julle moet tog hy video gaan uitcheck, want hy, in die video sê hy dat hy 90% van sy album produce het, self produce het. So my broer, daai is iets quiet, die 90% van jou eie album produce. Deskryf jy, ek hoef nie nog daar in te gaan nie. My broer, kom ons react, soos ek sê, op Rotta se song Perel. Miskien doen ons nog 'n ekstra reaction in na die. Ons kyk maar hoe die tyd ons vat. Oh ja. Net in tyd sy gewonder was ek so lank weg. Ek het so pas ingetrek in my nuwe plek. Ander mens gebruik die geld om te invest, maar sy wil flex en jou nek ek al skurf van hy goedkoop chains rondom jou nek. Fokke hot soos ek weet wat ek weer. Kyk hier, om eerlik te wees, ek het gedog, want ek het twee songs geluister van Rotas. Is vywe en dan iets van Wen something something, iets van Wen. En al twee daai songs is like up tempo beats, like die yard numbers. Nie yard numbers nie, maar die amper soos like ja, dit is like, of hoe noem 'n mens dit, kom. Maar soos daai man, nou die ene, hier spit die man. Want hy sê hierso, jy het gewonder hoekom is ek so lank weg. Moenie worry nie, ek het vir my eie plek gekoop. Ek het in myself invest terwyl jy nou nog flex met 'n fake chain wat jou nek blou maak. Shout out Rotas. Dis en ek weet dat ek lang as in die kerk was, maar altyd dankbaar vir wat God my min gebless het, eerder dit as fake trophies en valse attention. Ja, as ek fame, as ek establishment, jongens is almal puppets en sports en maak hier nog mannequins, bokkers, Megan Thee Stallion, ek's altyd op die pavilion. I am a South African, but my cotton Wow. Puppets en sports en maak hier nog mannequins, bokkers, Megan Thee Stallion, ek's altyd op die pavilion. Hier nog mannequins, bokkers, Megan Thee Stallion, ek's altyd op die pavilion. Sê ek is soos Megan Thee Stallion, ek is altyd op die pavilion. Sê dit. Shout out Rotas, my bro. I am a South African, but my cotton is Italian. Bill E vir die I am a South African, maar my cotton is Italian. Kyk jy, as jy nie daai vang nie. Ja, weet ek nie so mooi nie. Bill E vir die kop skiet facts. Failure is glad nie 'n opsie. Want almal is jou sommie vir die sukses. Maar niemand is daar as hy niks het. Ek's beter as meeste van hierdie jongens. Wag, ek Yo my bro, mense het seker regtig vir die man ingeloop, want like hy sê dit baie, like hy praat baie van fake friends. Hy praat baie van sodra 'n mens iets het, dan wil almal sommer jou chommie wees. Hy praat baie daarvan. So ek dink, of ek kry 'n gevoel miskien het mense hom lelik ingeloop waar hy actually sy les geleer het, waar hy die persone se true colors gesien het. So shout out Rotas, my bro. Actually al hierdie jongens, die mares, die vettes, die dikkes, die dunnes, die bleskops, die fadeds en die jongens met die dreadlocks. Mama vat my toe huis toe, daar's net een plek wat ek behoort, dis in die Wêreland. In die nicer. Ek's van 'n plek waar hulle dobbel met die duise. Haters wil my aftrek soos 'n kar sonder license, maar hulle almal is vervelig soos kos sonder spice. Die is Haters wil my aftrek soos 'n kar sonder license, maar hulle is almal is vervelig soos kos sonder spice. Real rap, niks gerasie, even groot mense kyk op na my vir inspirasie. Nee, vragties, almal wat my ken weet dat Rot as de rap is legendary, net soos Brenda Fassie. Ek spit edit soos 'n crack addict met my skiewe keppie. Dis my jaar, ek kill als bel die paramedics, woorde skat oblivious. Slow down, Rotta, slow down, slow down, my bro, we jenne slow down. Crack addict met my skiewe keppie. Vragties, almal wat my ken weet dat Rot as de rap is legendary, net soos Brenda Fassie. Ek spit edit soos 'n crack addict met my skiewe keppie. Dis my jaar. Ek's back addict. Wag gou, sê wag. Ek moet net luister, ek moet net hoor hier. Weet dat Rot as de rap is legendary, net soos Brenda Fassie. Ek spit edit soos 'n crack addict met my skiewe keppie. Well, okay, sê X, I'm back at it. I'm back at it. So hy sê maar net ek's back at it. Soos 'n addict. Crack addict met my skiewe keppie. Soos 'n crack addict met my skewe keppie. My jaar, ek kill als bel die paramedics, woorde skat oblivious. Die jaar kill ek al wat? Jy. Dis my jaar, ek kill als bel die paramedics, woorde skat oblivious. Jare ek se genius, graad 1 op die skool en toe sal ek met die seniors. Ek lewe met 'n purpose. I know a lot of people say nah that Rotas don't deserve this. Grappies op 'n stokkie, maar die Afrikaanse rap game word gerun deur jongens wat behoort in 'n sirkus. Mama, vat my toe huis toe, das net een plek wat ek behoort, dis in die wêreld. Oh, dis in die wêreld. Soos maak die tyd, kyk al in jou afwesigheid. Wêreld. Wêreld. Eh. Net so, net so, net so, net so in die Wêreld. In die wêreld. Ja. Die lyn is so, Oh. die lyn is so, Oh. die lyn is so, Die lyn is so in die wêreld. in die Shout out Rotas, man. Dis 'n lekker song. Dis 'n baie nice song. En hy spit baie kwaai ook aan. Onthou, ek het nie die lyn gemis van paramedics nie, like ek weet hy het gesê like dan kill ek alles. Die jaar kill ek alles. Toe sê hy iets van paramedics daarso. Al spel ek paramedics of skel of spel. Maar shout out Rotas en baie dankie vir daai video wat jy upload het, my broer. So julle gaan check uit daai video van Rotas, dan verstaan julle hoe hy die beat gemaak het. Parel toe. Baie nice song, baie catchy chorus. In die Parel. Na, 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 mama vat my huis toe. Wag. Moenie vergeet om te subscribe, is Walden Paul ma se kinders, maak seker jy slaat 'n like. Maak seker jy slaat jou comment, sê vir my waarop jy dink ek moet nou nog ek weet daar het iemand gesê daar is 'n song van Rotas waar ek op ook nog moet react. Ek kan nou nie onthou nie. Maar ek gaan nou by song react. Hou vas net, my bro, no. Moenie worry nie. Duime ma se kinders.